Ek het vandag bietjie, hulle noem my nou Nico Gannas of Nico Gun of Nico Headshot, Nico Where is this Bullseye. coming from? Ja, dis maar wat die mense by die gun range my of by die gun range, by die Ja, shooting my range my God. genoem het. Want ek is nou besig met my competency. Toe gaan ek nou vandag toe sit na my practical. So toe moes ons nou gaan skiet en goeters. En dit is daar by, wanneer laas was jy by daai China Mall gewees, soos daar naby Sun City. Nee, volk, nie so ver nie. Daar in Zambesi, daar naby Colonnade. Ek weet nie, ek het eers geweet ons, ek tog Colonnade was die China Mall. Is daar nog een? Nee, volk, as jy nou bietjie meer afgaan, so sien jy klim van die highway af, die N1. Yes, dan gaan jy en dan links, vat jy dan mos gaan jy nou net aan. Zambesi. Yes. Dan daar draai jy regs. Okay. Dan as jy so 'n bietjie afry, dan aan jou linkerkant is daar so 'n mall. Hulle noem dit die China Mall. Ah, ek was nog nooit daar nie. Okay, maar jy's weer meer van hierdie kant af. So hier's Wat bedoel jy daarmee? Nee, ek bedoel net soos jy kan dalk nou nie so die plekke daar so goed ken nie. 100%. Maar jessie, ek was seker 2 jaar laas by daai plek gewees, nê. Dit lyk nou soos 'n fucking scene uit 'n movie uit. Soos Rarig. Ja, dis moer daar. Die helfte van die plek is toe as gevolg van die lockdowns en goeters. En nou as jy daar, en ek meen die gras en goeters daar, of soos die plante goed wat daar is, die gras staan ook kan amper hoër as ek en dit lyk heavy dodge, né? So is dit 'n indoor arena of 'n outdoor arena? Dis amper soos, jy weet daai, wat jy meen, daai marke daar naby Colonnade. Soos dan is dis soos 'n Open groot air. vlooimark tipe ding, maar dit het tog, dis tog, of nee, nie eintlik, ek praat nou kak, want daar's movies en goed ook. Maar ek bedoel van waar jy skiet, is dit indoor of outdoor? Ja, dit was indoor. Okay. Want die vorige keer wat ek geskiet het, was outdoor. So hierdie is nou, maar die, ja, daai was nou indoor. Of nie indoor nie, dit is soos in die parking lot 'n plek gemaak. Maar nou as jy daar inry, nou gaan jy na half die verlore kant van die mall toe, nê. Ja. Nou gaan jy so in 'n basement in, nou ry jy nou daar, daar's fokol ligte. Niks, dit voel genuine asof hier nou mense gaan uitvind en ek so Zombies. Fok, nou nog nie my gun nie, maar ek sal vir jou fokker raak ry. So toe gaan ons nou daar op en ja, dit was heavy soos dodge gelyk. Dit het genuine soos uit te sien van 'n movie uit gelyk. En hoe het jy toe gedoen? Nee, ag, ja. Voordat jy ons sê hoe jy gedoen het, ek wil weet, so jy het nou, iemand het gesê sielkundiglik is jy competent genoeg, nê? Nee? Is dit waar ons nou is, okay? Dus Ja. hulle is soos, okay, cool. Kom ons kyk hoe loop dit prakties. Is dit Ek het klaar my toetse, my soos teorie toetse en goed geslaag, so ek is nou fucking voor in die koor. Okay. Ek is nou, nou moet ek net my practical gedoen het wat ek toe nou vandag gaan doen het. Wat toe ek daar inloop, soos dis actually nogal cool. Soos jy staan nou daar, maar jy kan voel jy's in 'n gun. Jy's sommer so half tense, want jy weet almal het fucking net guns hier en goed. Ja. Ek is nou nie 'n moer, ek joke maar, eintlik, maar ek is nou nie 'n moerse gun mens hier. Soos ek het al 'n paar keer geskiet, maar dit is soos op die plaas en sulke kak. So en ons gaan toe nou en ons begin skiet. Nou ken jy my, die ou is darm cool wat die Wat het vir jou wat ons vat, organise, ja. hè? En nou praat ek soveel kak voor die tyd. Ek soos, ja, gaan die papier aan die brand steek as ek al 10 net in dieselfde gaatjie skiet en sulke Ja, goed en nou lekker windgat. Nou Kan ons sien hoe lyk hy op papier? Ja, nou daar is my totale skote. Is dit met 'n handgun of is daai 'n holgeweer? Okay, gaatjies. hou jou jokes vir jouself. En daai, die rede, dis eintlik waartoe ek die hele storie nou beweeg. Die rede hoekom ek, want jy kry 10 shots, né? Nee? Yes. So ek wil seker maak hulle tel al 10. Wat Soos o, jy wil seker maak ons genoeg spasie tussen ek het hom hulle. uitgespace Ah, okay. sodat hulle nie te mekaar raak, dat dit net lyk asof ek al die bullets deur een gat geskiet het. Dan weet hulle nie het ek net een en of ek 10 geskiet het nie. So dit is eintlik waaroor ek gegaan. Ek wil net seker maak het hulle, nee, in all honesty nou. Soos ek het geskiet en toe met die laaste twee shots, toe was my brille op, want ek sweet mos altyd soos 'n fucking etter. En nou daai brille met my groot kop is hier reg teen my eyebrows en goed. En dis klaar, julle dis al Chom. so ver van die fucking Hier is twee fucking highways wat hier loop. En toe skiet ek en toe dog ek die laaste toe ek het, want ek het al right geskiet, maar daai twee wat so 'n bietjie verder is, toe het my brille opgewas en toe dog ek, kom ek skiet net om voor dit nou te erg opwas en toe dis toe kom hulle is nog steeds fucking nie te Is nie jy te deur? bad nie. Is jy deur? Ja, nee. Jy moet letterlik, dis so maklik, jy moet letterlik net die papier raak om te skiet. So, Maar jy, dit lyk nie asof jy te bad gedoen het nie. So Ja. sê my, waarvoor kry ons hierdie geweer? Moet ek bekommerd Nee. Ag, ek kry maar net die gewone handgun. Soos Ah. ek gaan nou nie jag en sulke, ek is nie 'n moerse jagter en sulke goed nie. So ek soek dit maar net vir protection, ja, protection. Maar toe ek het 'n jaar laas, of nee? Hoor my, 'n jaar laas. Dit was seker soos 3 jaar laas wat ek ook my competency gaan doen het, maar toe die mense wat dit gedoen het, dit was deur ons werk en toe sit hulle fok op en toe kry ons nooit ons papiere nie. O, okay. Toe dog ek ek sal nog alright skiet, maar omdat jy dit nie so baie oefen nie, Ja, dit is nie het ek agtergekom soos ek sal nou as ek my goed kry, bietjie meer gaan skiet, net om meer 100%. gemaklik te wees met jou gun en sulke goed. So, julle kan nou maar refer na my as Nico Target en dan Ek gaan jou nie dit noem nie. Maar ja, soos dis basically maar die enigste en nou is ek af, so nou is ek chill ek maar net. Ek kry maar net my chill aan. Dan kry jy chill aan. Ek moet vir jou sê nee, ons het deur ons neighborhood vir shooting range toe gegaan, hè, en ons het dieselfde tipe is in die middestad gewees en jy ry af en ons gaan ook in net so by die parking garage af en dis letterlik so dun gang. Okay. En die ou druk die geweer so in my hand en hy sê, "Okay, gaan ons, nê." En ek sê vir hom, "Hoor jou, ek's fucking een Het jy toe al geskiet of nie? Ek het al 'n paar keer in my lewe geskiet, maar buite, nê. O, ja. Binne is soos dis excessively loud en ek weet Dit is, hè? Ja. Dis vandag, ek het dit ook agtergekom. En ek is ook glad nie in die regte state of mind daai oggend gewees nie en ek het later gegaan en jy hoor heeltyd die shotgun in die baan langs aan en I mean, ja, ek's net op daai oomblik is ek soos fucking freaked out of my mind, nê. En die ou sê vir my, hy load die ding en hy sit hom so in my hand en hy punt my so vorentoe. Nadat hy so vir my so half-assed fucking like training vibes gegee het nie. Ek kyk hom so, ek soos, "Hoorie, ou, maybe is ek dommer as jou average persoon wat jy hier in die gang het, maar ek kan fokol onthou wat jy my gesê het nie. Maybe is hierdie nerves." Maar dit is ook, jy is maar bietjie nervous. So nervous. Toe skiet ek een shot. Toe sê ek soos, "Dit is nie vir my nie." Toe gee ek die geweer. My Toe draai jy so om en gee vir iemand. So Brandon sal nou sê ek het die gun na hom toe gepunt. Maar Met jou fucking vinger op die trigger en Maar hy was hier langs my en ek wou die geweer so vir die ou, die Oei, ja. officer gee. Want ek het genuinely net my fucking die ding skiet se en ek kyk so en ek dink, hierdie is so dom, maar gaan dit nie doen nie, nee. Gee ek het so die ou, ek loop so weg nie en jy weet as jy klein is en jou broer, ek weet nie of jy siblings het, en my broer het altyd vir my gesê, "Gaan jy al, gaan jy al, gaan jy al," nee. En dan wel die trane so op, nee. Dit is so En ek loop so by daai gang af en ek sê Maar weet jy wat is weird, né? Soos as jy daai gun omdat ek nou nie altyd met guns te doen kry en goed nie, soos as jy die gun vashou, dan kom jy agter hoeveel krag. Ek weet nie of dit die regte woord is nie, of soos hoeveel verantwoordelikheid jy in jou hande het. 100%. Want soos ja, verantwoordelikheid dink ek is 'n beter woord, want soos as jy net iets doen, sê net maar jy skrik of iets, want ek is saam met ander mense daar, maar gelukkig het ek eers gegaan. Shame, toe is daar so 'n ou tannietjie wat ook daar was. Shame, sy kon die ding nie eens cock nie. Okay, ek bedoel soos die gun. Nee, ek weet, maar ek Maar is met jou. dis shame, nou sukkel sy so en sy bewe toe die ou gelukkige kleiner gun ook gehad, maar sy het net so gesukkel. Nou dink ek en sy nou soos sy staan en mik, is die vinger soos klaar op die trigger en goed. Nou sê ek soos, "Fok, gelukkig het ek eers gegaan, toe is ek haar weg." Maar soos jy weet, een fout, dan is dit iemand se lewe. Ek moet so sê 100% en ek dink dis wat die magnitude daarvan wat my so uitfreak en so bang maak, want dit as ek het al 'n paar keer geskiet, ek het al 'n shotgun geskiet en sulke goed, maar daai dag is just not good for me. Maar anyway, daarom sal jy so as die zombie apocalypse kom, gaan jy die gun hê. Ek sal die tuin doen en kindersorg en boeke lees en sulke kak, maar ek gaan niks skiet nie. Maar ek dink is maar net soos alles, so hoe meer jy oefen en hoe meer jy gemaklik Gewoond raak raak. met dit. Ja.